Goeiedag Raad 4, Afrikaans eerste additionele taal. Die vaardigheid waarin ons vandag in werk is luister en praat en ons werk vanuit die reeks van Afrikaans sonder grense. Naomi se ouma, dit is in hoofstuk 6. Jy kan jou handboek uithaal en dan so lank soontoe bly. Maak seker dat jy op bladsy 54 is, bladsy 54. Vandag gaan ons gesels oor ons oumas. Gesels oor ons ouma en onthou 'n ouma is aan jou pa se kant of jou ma se kant, hulle ma. So dit is jou pa se ma of jou ma se ma, dis jou ouma. En ons gaan ons ouma beskryf aan ons maats. Beskryf jou ouma vir jou maats. Dis wat ons vandag gaan doen. Goed, kom ons kyk na die woordjie beskryf. Wat beteken die woordjie beskryf? Die woordeboek wat ek vandag gaan gebruik is die HAT. HAT, dis die verklarende handwoordeboek van die Afrikaanse taal. Die verskil tussen hierdie woordeboek en die woordeboeke wat ons in die klas het, is dat hierdie ene is 'n verklarende woordeboek. Dis nie een wat 'n vertaling doen nie. Dis nie 'n vertaling tussen Afrikaans en Engels byvoorbeeld nie. Maar dit gee vir ons 'n verklaring van 'n spesifieke woord. So dit gee vir ons al die betekenismoontlikhede van daai woord saam met 'n voorbeeld daarvan. Maar kom ons gaan verder, dan wys ek julle. Links bo, so jy sien, is die eerste woord op die bladsy. Die eerste woord wat beskryf word, word bo aan ook geskryf, wat jy weet, dis waar ons begin. En regs bo aan die bladsy, so jy sien, is die laaste woord wat onder aan die bladsy beskryf word. Die rede hiervoor is, dat ons makliker en vinniger die regte woord kan vind. In die rooi sirkel sien jy dan beskryf, dis die woord waarna ons soek vandag. Goed, hier is 'n vergrote deel, vergrote beeld van die woord. Eerste, ken die alfabet uit jou kop uit. Dis baie belangrik om presies te weet watter letters volg op watter letters. In hierdie voorbeeld sal jy sien, die eerste drie woorde op hierdie bladsy begin al drie met dieselfde letters. B-E-S-K-R B-E-S-K-R En as ons nie weet watter alfabet letter volg volgende nie, gaan ons langer vat om die regte een te vind. Kyk, die eerste woord is B-E-S-K-R-E, dan B-E-S-K-R-O, en dan B-E-S-K-R-I. E gaan O vooruit, vooraf, en O word gevolg deur 'n I. Ken jou alfabet uit jou kop uit. Om vertroud te wees met 'n woordeboek verg baie oefening. Wat ek kan aanbeveel is wanneer jy in die huis rondloop en jy sien 'n voorwerp en jy weet nie wat die voorwerp se naam byvoorbeeld in Afrikaans is nie, jy ken hom net in jou huistaal, maar ongeag wat jou huistaal is, Zulu, Tswana, Xhosa, Portugees, Duits, maak seker dat jy 'n woordeboek, 'n goeie woordeboek het wat 'n akkurate vertaling gee, dan kan jy in daai woordeboek gaan kyk wat die korrekte Afrikaanse spelling is, sowel as die uitspraak. Goed, kom ons gaan aan. Spel reg. As jy verkeerd spel, gaan jy nie die woord vind nie. Nommer 1 van ons voorbeeld. In woorde skets, 'n woordportret gee. Dit sê vir ons, dis die eerste opsie wat ons het vir die woord beskryf. Kom ons gaan bietjie terug. Sien julle langs beskryf staan beskrywe. Beskrywe is die werkwoord van beskryf. So nommer 1 sê vir ons, in woorde skets, 'n woordportret gee, sê hoe iets of iemand lyk. En dan is daar 'n sinnetjie by. Nommer 2, om iets op iets skryf. Papier wat beskrywe is. Met ander woorde, as ek vir jou vraestel gee en jy skryf die antwoorde in, dan is daai papier beskryf. Met 'n lyn of lyne vorm, dis bijvoorbeeld 'n driehoek. 'n Driehoek
het drie saaie of hy het drie lyne. Opsom of opteken, 'n boedel beskrywe, jy beskryf wat daar staan. Opskrif vaslê, 'n ooreenkoms beskryf. Goed, so ons het 5 opsies hier, so maar hoe weet ons dan watter een is die korrekte een? Jy moet besluit watter vertaling die beste pas binne die konteks van die sin of die paragraaf. Wat dit vir jou sal makliker maak is as jy 'n uitgebreide woordeskat het. Met ander woorde, as jy meer woorde ken, gaan jy meer ingeligte besluit kan maak oor watter een van hierdie die korrekte een is. In hierdie konteks van wat ons vandag moet doen om jou ouma te beskryf, is nommer 1 die korrekte een. In woordeskets, 'n woordportret gee. Met ander woorde, as ek luister na wat jy sê, dan gaan ek 'n prentjie in my gedagtes kan vorm van wie hierdie persoon is, waarvan hierdie persoon hou, hoe hierdie persoon lyk. Jy sê hoe iets of iemand lyk. Goed so, eerste opdrag. Gesels oor julle ouma en beskryf jou ouma vir jou maats of jou familie. Wat ek ook sal sê is, wat ook kan help, is as jy 'n paragraaf gaan skryf daaroor. Want dan kan jy jou gedagtes beter orden en jy kan ook oefen aan jou spelling. Die tweede opdrag vir vandag. Skryf al 4 die volgende letters ten minste 7 keer uit. Let op die rigtinggewende pyltjies. Skryf al 4 die volgende letters ten minste 7 keer uit en let op die rigtinggewende pyltjies. Dit is opdrag nummer 2. Opdrag nummer 3. Vind 10 voorwerpe in jou lys wat begin met die betrokke letter. Maak 1 sin wat elke woord bevat en die betekenis omskryf. So jy gaan 10 voorwerpe vind en jy gaan op die einde 10 sinne hê, want elke sin moet die voorwerp se betekenis omskryf. Die letter waarna ons vandag kyk is A en sy klank is A. A. Boaan sien julle lopende skrif A en onder blokskrif A in klein letter. Hierso is die hoofletters, bo lopende skrif hoofletter A, onder blokletters A. Dan ter inligting. Vaardigheid van luister en praat. Wat help het jou om hierdie vaardigheid te oefen? Luister en praat is die middelpunt van leer in alle vakke. Deur effektiewe luister en praatstrategieë kan leerders inligting versamel en sintetiseer, kennis opbou, probleme oplos, idees uitdruk en menings uitspreek. So, bemeester effektiewe luister en praatstrategieë. Hoekom luister en praat ons nog? Kritiese luistervaardighede stel leerders in staat om waardes en houdings in tekste te herken en dan ook om manipulerende taal waar te neem en aan te spreek. Bemeester kritiese luistervaardighede. Met ander woorde, kry dit onder die knie. Eerste addisionele taalleerders in die intermediêre fase gebruik luister- en praatvaardighede om menings uit te spreek en oor betekenisse te onderhandel. Wanneer jy luister- en praatvaardigheid beoefen, dan word jy bemagtig om jou mening uit te spreek en te kan onderhandel. Leerders bou voort op die vaardighede wat hulle in die grondslagfase ontwikkel het, deur volgehoue gesprekke, besprekings en kort mondelinge aanbiedinge te lewer. Jy kan nie moed opgee nie. Hou vol. Hou aan en aan en aan totdat jy dit heeltemal onder die knie het. Leerders se gesproke taal benodig nog baie ondersteuning in hierdie fase. Byvoorbeeld, modellering en ondersteuning deur middel van woordeskat en sinsrame. Hierdie vaardigheid bied nodige ondersteuning vir gesproke taal. Dit is wat ons moet doen. Ons moet aanhou oefen totdat ons die gesproke taal reg kry. Die onderwyser moet seker maak dat geleenthede geskep word waar leerders Afrikaans kan praat. Soos julle weet, as julle in my klas is, praat ons Afrikaans.
En as ek julle op die gange kry, dan praat ons ook Afrikaans. Elke kans wat ek kry. Alle leerders vorder nie teen dieselfde tempo nie. So, ons moet die betrokke leerders se tempo in ag neem. Daarom moet die onderwyser hom of haar op praatgeleenthede toespits, byvoorbeeld deur die tipe vrae wat gevra word, wat op die leerder se vlak is. Skep praatgeleenthede op die betrokke leerder se vak. Soos leerders deur die grade beweeg, word daar van hulle verwag om meer te praat en langer verduidelikings te gee. Jy kan nie net bly waar jy is nie. Ons moet jou help om meer en meer en meer afgerond te wees. Daarom motiveer ons julle om meer te praat en langer verduidelikings te gee. Leerders sal voortbou op die tekstipes wat in die grondslagfases bekendgestel is. Byvoorbeeld stories, persoonlike vertellings en instruksies. Graad 1, 2 en 3 het jy reeds sekere van hierdie tekstipes bemeester. Ons is bewus daarvan en nou gaan ons voortbou op dit. Hoe gaan ons voortbou? Ons het nuwe tekstipes wat nou aan julle voorgestel word, byvoorbeeld feitelike verslae, verskillende literêre genres, mondelinge verslae en kort praatjies. Ons gaan julle help om vertrou te raak met nuwe tekstipes. Daaglikse kort luister- en praataktiwiteite, langer gefokuste aktiwiteite, daai dinge moet gedurende die week by onderrigtyd ingesluit word. So sluit daagliks luister- en praataktiwiteite in wat langer en meer gefokust is.